Môre môre. Ek het vanoggend Eksodus 2 gelees en dis asof iets oopgebreek het in my hart. Die kinders van Israel het gesug en hulle hulp geroep, het opgeklim na God. Toe het God hulle gekerm gehoor. Nie toe hulle 'n plan gehad het nie, nie toe hulle mooi gebid het nie. Net toe hulle gesug het. En toe God het gehoor. God het onthou. God het beweeg. Nie omdat hulle reg was nie, maar omdat hy getrou is. En toe het dit my herinner aan Matteus 9 vers 36. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Dis dieselfde God, dieselfde hart, van Eksodus tot Matteus, van sug tot kruis. Het jy geweet, God het hulle gehoor. Jesus het gekom. En vandag is die uitnodiging nog steeds oop. As jy nie weet wat om te sê nie, kyk op. Jesus is reeds naby. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u trou. Dankie dat Jesus die bewys is dat u hoor. Dankie dat u ons liefhet. Dankie dat u ons gered het. Ek rus nie vandag in myself nie. Ek rus in U, Jesus. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie. Paasfees is binnekort. En is nie oor wat ons bring nie. Dis oor wat hy reeds gebring het. Leef in sy genade. Dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet